Hoe sê ek vir my maat? Ek het jou lief. Hoe sê ek vir my maat, ek is lief vir jou? Dis nie altyd so maklik nie. Jy sien, ons sê dit vir mekaar, maar ons hoor dit nie altyd nie. Ons voel dit nie altyd nie. Baie keer gebeur het dat ek dink ek wil vir my maat sê ek is lief vir haar en dan kry ek dit nie uit nie. Kom ons praat gou 'n bietjie oor liefdestaal. Hoe praat ek? Hoe sê ek my liefde vir my lewensmaat? Om iets te kan reg verstaan, moet ons eers kyk na twee kante van die huwelik. In die liefde is daar twee dele. Aan die een kant is dit die verliefdheid, aan die ander kant dan sien jy ook die romantiese liefde. Nou, heel eers wil ek met jou praat dan oor verliefdheid. Ons allemaal was daar. Dalk op ons hoërskool daar, dalk na die tyd, maar hier ergens op 'n dag, sien jy iemand jou knie knak en jy raak net verlief en jy kom nogal by die persoon uit en dan stap jy pad saam met die persoon en in die eerste fase van julle liefde, praat ons van verliefdheid. Die ander woord wat hulle gebruik is euforie. Jy sien, in die tyd gebeur het dan dat jy nie logies dink nie. Dit klink snaaks, maar is waar. Jy het net een ding op jou kop en dis die mooi girl of die ou. Die werklikheid is, as jy nader aan haar kom, dan raak jy lomp en jou voete swik en jy val oor jou eie voete en as jy vir iets wil sê, dan hakkel jy en nou dit gebeur, omdat jy verlief is. Ons kan ook dan gaan en bietjie verder in die verhouding af, dat ons sien, wanneer ons verlief is op mekaar, maak niks anders saak nie. Hierdie verliefdheid, maak dat daar net een ding is wat saak maak, en ek fokus op hierdie persoon is perfek, hierdie persoon is niks anderster as net, dis al wat ek wil hê, ek wil net die persoon nie kom. Hierdie persoon is ek voor lief, en dis die enigste mens wie ek in belang stel, is net die mens. Jy sal baie vir jou maat doen in die tyd, en jy leef, jou hele lewe draai rondom dit. Jy sien wat ook gebeur, is dat die oomblik wanneer ek of iemand anders vir jou wil raad gee en sê, hoorie, pas op jong, hierdie verhouding lyk nie so goed nie, dan gebeur daar iets. Jy luister nie vir ons nie. Jy luister nie wanneer 'n raadgewer of 'n pa of 'n ma of 'n boetie of 'n sissie of iemand wat lief is vir jou, wat vir jou omgee, vir jou wil sê, hoorie, pas op, daai verhouding gaan jy seer kry. Nee, ons luister nie, want ons is so verlief, ons stap uit hierdie pad. Die tweede fase, waaroor ek met jou wil praat, is dan waar ons meer doelgerig werk. Jy sien, in die begin het ons daai liefde gehad, daai band, en ons het by mekaar gestaan die hele tyd, en hoe langer ons in die verhouding aangaan, dan gebeur die volgende. Dit gebeur dat die emosionele hoog begin bietjie afplat. En dan kom jy op 'n punt wat jy begin voel, maar jong, ek wonder of sy my nog lief het. Ek wonder of sy nog iemand, of sy nog aan my dink. Ek wonder of, jy sien wat eintlik gebeur, is dat hierdie tweede fase waarin jy staan, dan meer doelgerig moet wees. Daar's 'n spesifieke pad, spesifieke goed wat jy aan moet begin bou. Jou liefde het begin afkoel, jy is nie meer op 'n emosionele hoog nie, en dan kom jy op 'n punt, wat jou uitdrukking van jou liefde nie meer so maklik is nie. Dan voel jy, sy het my nie meer lief nie. Dan voel jy ietsie soos, ek wonder nog. Ek wonder of hy die regte meisie is. Ek wonder of ons praat nie meer met mekaar nie. Jy sien, want daai band, daai geweldige sterk opgewondenheid, het bietjie afgeplat en nou voel het asof, nee wat, ons praat nie meer met mekaar nie. Kom ek vra bietjie vir jou reguit. Hoeveel keer het jy al met hierdie gevoel van, ek stap na my maat toe, ek gaan sê vir my lewensmaat, ek het jou lief, en dan ervaar jou lewensmaat dit nie soos wat jy dit bedoel het nie. Hoeveel keer het dit gebeur, dat jy verwag het, as jy daar instap, jy sê vir jou lewensmaat, my maat, ek is lief vir jou, dan sê sy, ja, dit gebeur. En sien, die rede daarvoor is, daar's verskillende liefdestale. Daar's byvoorbeeld mense wat op verskillende maniere hulle liefde wil ontvang. Daar's mense wat op verskillende maniere hulle liefde wil uitgee. Jy sien, een van die maniere wat ek gedink het werk, is dat
ek wil vir my vrou 'n grasnier vir haar verjaarsdag gekoop het. Dog ek dit is haar manier hoe ek vir haar gaan wys ek is lief vir haar. Ons het nie mooi gereageer nie. Nee, ek terg net. Maar jy sien dis belangrik dat jy die liefdestaal wat jou lewensmaat het, jy moet weet wat dit is, jy moet fyn gaan luister, fyn weet wat sy mee besig is, sodat jy met jou liefdestaal in haar liefdestaal kan instap en met haar kan praat. Elke persoon het 'n liefdestaal. Elke persoon het op 'n manier ietsie wat hy wil sê, maar ek is lief vir jou. Daar's 5 liefdestale. En ek wil daardie 5 liefdestale wil ek graag met jou bespreek. As jy dit nie ken nie, as jy nie weet wat jou maat se liefdestaal is nie, lê daar baie teleurstellings vir jou voor. Jy sien, een van die eerste liefdestale is woorde van bevestiging. Gestel dat jou lewensmaat is so tipe mens. Sy wil hierdie woorde van bevestiging. Sy leef daarop. Jy sien, dan maak woorde vir haar saak. Dit maak saak dat jy woorde sal gebruik soos dankie my lief, dit maak saak dat jy sê, jog, jou glimlag is aanstekend. Dit maak saak dat jy sê, dankie dat jy die huis skoon gemaak het. Dit maak saak dat jy sê, weet jy wat, ek waardeer wat jy doen. Die ander probleem is dit, as jy dit nie doen nie, dan dink jou lewensmaat jy is nie lief vir haar nie, terwyl jy glad nie so sien nie. Jy sien, hierdie persoonlikheid is dan gerig op dat jy hou van my, dit is ek, dit gaan oor dit wat jy vir my sê is vir my baie, baie, baie belangrik. Dit wat jy gedoen het, waardeer ek. As jy iets sê wat nie baie mooi is nie, dan maak jy ook baie seer. Of hom baie seer. En ek dink, baie keer sê ons goed onbewustelik, ons in die verbygaan sê ons iets, en dan raak het daardie persoon baie meer as wat jy dink. So, as jy weet jou lewensmaat is 'n woorde mens, gaan praat met hom, praat met haar, deel jou gedagtes met haar, praat mooi met haar, dan voel sy, joh, maar hy is lief vir my, sy is lief vir hom. Die tweede een is dan dade van diens. Daar is 'n gesegde wat sê, dade spreek harder as woorde. Jy sien, jou dade maak saak. Jy kom dalk vandag in en jy stap en jy sê vir jou lewensmaat, my jou maat, ek is lief vir jou. Dan gaan sy vir jou sê soos, as jy lief is vir my, gaan was die skottelgoed. As jy lief is vir my, doen vir my dit. Jy sien, want sy of hy ervaar hierdie dade as liefde. Kom ons herken dit maar. As sy besig is om skottelgoed te was en jy sit daar en jy doen niks nie, dit is tog 'n daad van hande of 'n handeling of 'n daad wat jy dan instap en met jy net daai liefde vir jou maat wys. Kom ek help jou om gou-gou 'n bietjie skottelgoed te was. Dan ervaar hierdie persoon dit baie sterker. Hierdie skottelgoed was beteken vir haar baie baie meer. Jy moet uitvind wat sy wil hê jy moet doen. Jy sien dit help nie jy vee die vloer uit en sy wil byvoorbeeld hê jy moet skottelgoed was of die wasgoed ophang nie. Dis belangrik dat jy weet wat sy nodig het. Luister wat sy sê, hoor wat hy sê, hoor wanneer hy vir ietsie sê soos, jog, weet jy, ek het dit nodig, ek wens iemand kan my help met, dan weet jy mos nou, dit is wat hy wil hê. Ontvang van geskenke is die derde wat ek mee oor wil praat. Dis daarom lekker om ou geskenkie te ontvang. Ek onthou so tyd terug, het een van die persone by ons werk, het weggegaan, en op my lessenaar lê daar 'n pragtige pen. Weet jy wat dit vir my beteken? Net daai, ja, dit, iemand het aan my gedink. Hierdie geskenkie is vir my so kosbaar, ek wil daai pen nie eens gebruik nie. Ek het daai pen gevat en ek bær hom, want hy is vir my kosbaar. Ek wil jou aanraai, as jy iemand is, of jou lewensmaat 'n geskenkie mens is, die oomblik wanneer jy 'n geskenkie vir daai persoon gee, dan ervaar hulle, hy het my lief, sy het my lief. Sy is lief vir my. Jy sien die boodskap wat jy kry, die oomblik wanneer jy hierdie geskenkie kry, dan hoor jy die boodskap. Die boodskap is ietsie van, hy het aan my gedink. Hy het gedink, daai oomblik, toe hy daar staan en hy het hierdie geskenkie uitgesoek en besluit, ek gaan daai ene vat, nee dit gaan by hom pas, nee dit gaan by haar pas. Jy sien, dan dink jy vir daai oomblik en dit beteken geweldig baie vir jou lewensmaat. Iets wat jou lewensmaat ook maklik dan, wat die geheim kan weggee, is die oomblik wanneer jou lewensmaat sê, joh, ek sal daarom van so inhou. Jy sien, dan luister wat jou lewensmaat sê, want jou lewensmaat verklap die geheim wat sy wil hê. Die volgende is kwaliteit tyd. Jy sien, kwaliteit tyd sê eintlik, jou lewensmaat vra jou onverdeelde aandag. Klaar.
Hij vraagt niet die oomblik wanneer jij bij hem gaat zitten, die oomblik wanneer jij met hem gaat gesels, dan vraagt hij niet iets soos, wacht net bykie, ek gaan net gaan met telefoon antwoord, wacht net bykie, net gaan met die kinders praat, wacht net bykie, ek wil net gaan die werk bel. Nee, hierdie kwaliteit tyd persoon is iemand wat vraagt: al kom sit jy 5 minuten, al kom sit jy 10 minuten, al kom sit jy 1 uur bij mij, maar ik zoek die kwaliteit tijd. Die tijd wat ik net jou aandacht het. Jy kyk nie ander plek nie, dis net ek en jy. Dis die tijd wanneer die cellfoon bij die huis bly. Dis die tijd wanneer jy in een restaurant zit en jy is net buitenkant met haar bezig. Dis ook, in hierdie groepie kan jy ook vir jou levensmaat sê, weet jy wat ons doen het om jou te bederf? Ek is hier vandag om jou te kan bederf. Ek is hier om het vir jou lekker te maken. De volgende ene wat, die laatste ene wat ik dan ook net wil bespreek van die vijf levens of die liefdestale, is ook dan fysische aanraking. Jy sien, is belangrijk, want van babiekie tyd af, is het nodig dat de mens aan mekaar vat. Hierdie vel contact is nodig. Het is nodig dat jy net dat gevoel kan krijgen van iemand raak aan my, iets raak aan my. En as jou levensmaat dan iemand is wat de fysische contact is, hou die persoon af van dat jy sy hand vat. Hou die persoon af van dat jy sy hand op jou skouer sit. Hou die persoon af van dat jy sommer net partykeer jou hand deur hulle hare trek. Hou die persoon af van dat jy hand op jou been sit terwyl jy ry. Hou die persoon af van dat jy net meer aan haar vat. Dat hierdie contact, hierdie fysische contact, sê eindelijk vir jou levensmaat, weet jy wat, ek is by jou, ek is met jou, ek voel hoe jy voel, ek is deel van jou. Hoe weet jy wat jou levensmaatse liefdestaal is? Hoe weet jy wat jou eie liefdestaal is? Baie keer is ons self nie zeker nie. Nou, kom ek geef jou raad. Kom ek, daar is drie goed wat ek vir jou, drie vrae wat ek eindelijk vir jou net wil vraag. En als jy daai drie vrae antwoord, dan het jy redelike idee wie jy is, en dan kan jy dit ook met jou levensmaat. Die eerste ene, kyk na jou eie gedrag. Kyk na goed wat jy van hou. As jy daarvan hou, dat iemand vir jou dit en dit sê, en hierdie sê is vir jou belangrijk, dan is jy een sê mens. As jy daarvan hou, dat iemand vir jou geskenkies bring, en dat jy geskenkies wil uitdeel, dan is dit vir jou belangrijk. Jy sien, is nodig dat jy sal weet wie jy is. As jy verstaan wie jy is, gaan kyk na hierdie vyf goed en sê vir jouself, maar wat vraag ek? Wat sê my eie gedrag van my? Is ek iemand wat vrylik na iemand toe stap? As om my nie tou drukkie gee, dan is ek 'n drukkie mens. Dan is ek 'n mens wat wil aanraak. Jy sien, ons kan ook dan gaan en sê hoe jy behandel wil word, is die manier hoe jou maat, die manier hoe jy behandel wil word, is ook die manier hoe jy iemand anders gaan behandel. So, die tweede gedeelte is, waaroor kla jy? Ons kla oor baie goed. Maar, as jy bijvoorbeeld kla, niemand help my nie, niemand geef my geskenkies nie, niemand is lief vir my, want, as jy ietsie hoor soos, niemand is lief vir my nie, want, daar, na die want, is die gedeelte wat aan jou help om te hoor, waaroor kla jy, wat is dit, is jy kwaliteit mens, wat er deel dan nou? Die derde gedeelte is, wat vraag jy gereeld? Vraag jy goed soos, ek stap bijvoorbeeld by die deur uit en ek is op pad winkel toe en dan skree agterna, haai, koop vir ons een sweetie, of haai, ek wil een bykie by my kom stil sit. Jy sien, dis als tekens, dis gaan luister na wat jy wil hê, luister na, wat vraag jy? Vraag jy goed soos geskenkies? Vraag jy goed soos boodskappe? Vraag jy goed soos tydsaam? Jy sien, dit bepaal wat jy moet. Hoe bepaal jou levensmaatsin? Jy vat hierdie drie bogenoemde goed. Die eerste een is, wat doen jy? Hoe lyk jou gedrag? Die tweede een is, waaroor kla jy? Die derde een is, wat vraag jy? As jy hierdie drie goed vat, jy gaan gee hierdie lysie vir jou maat. Jy sê vir jou maat, skryf vir my al hierdie goede neer. Dan gaan jy ontdek, is jou maat dit, of is hy dat, wat een van die klomp, waar lê jou levensmaat? Misschien maar dit maak, dat jy dan op een punt kan kom, wat jy vir jou maat die regte goed kan gee. Dit help nie, ek en jy kom, en ek sluit met die gedachte, dit help nie, ek en jy kom, en ek kom gee vir my maat drukkies en swinkies, en hou haar vas, terwyl sy eindelijk een geskenkie mens is nie. Jy sien, sy ervaar dan, dat jy haar nie so lief het nie. Dit sy ervaar dan, dat dit nie so makkelijk is vir haar nie. Kom ons vat saam. Heel eerste, daar is twee romantiese kante. Die een is verliefdheid, die ander is liefde. Elke persoon het 'n liefdestaal. As vyf liefdestale, woorde,
woorden van bemoediging of bevestiging, dat is geskenkies, dat is kwaliteit tyd saam, dat is fysische aanraking, en dan moet jij gaan uitvinden wat jou maatse levensstaal is. Jij moet gaan uitvinden wat is dit wat maakt dat jou levensmaat ervaar, jij sê jy daar lief. Kom ons bid saam. Vader, Here, dit is niet zo makkelijk om liefde vir iemand anders te wijs nie. Maar aan die andere kant, Here, as ons u liefde in ons hart het, en u liefde spoel uit ons uit, na ons levensmaat toe, dan ervaar hulle ook u liefde in ons leven. Maar Vader, ek wil vandag kom vra dat u elkeen van ons zal helpen om ons liefdestaal uit te kan leef, dat die wereld kan zien ons in ons levensmaats lief. Is ons gebed in Jezus naam, seën elke huwelik, ons eer daarvoor, in die naam van Jezus. Amen.